Okay wel, so ek het besluit om 'n bietjie 'n TikTok te maak oor mense wat altyd jou kritiseer, jou sleg sê en vir jou sê jy kan nie, want dit, en jy kan nie, want dat, en al daai klomp goed. Ek voel die meerderheid van die mense hou vas aan jou verlede. Ek het 'n slegte ma gehad, ek het 'n slegte pa gehad. Ons het rondgetrek waartoe ons gaan, ons het hiernatoe getrek, ons het daartoe getrek. Ek het 'n goeie ma gehad, ek het 'n goeie pa gehad. Ons het nêrens heen getrek nie, alles gehad wat ek wou gehad het. Wat is die verskil? Die einde van die dag is die verskil is jy is die verskil. Jy moet daai verskil maak. Gaan ek 'n beter mens word of gaan ek nou my verlede vasklou? Gaan ek die heeltyd moan en sê ek kan nie 'n werk kry nie, ek gaan dit nooit kan doen nie, want ons het nie geld gehad as kinders nie? Ek is nie 'n goeie pa nie, want my pa was nie 'n goeie pa nie. Ek is nie 'n goeie ma nie, want my ma was nie 'n goeie ma nie. Nee. Ek persoonlik dink dis tyd dat jy die besluit moet maak. Maak jy die besluit die oggend jy opstaan en sê ek gaan 'n verandering in my lewe maak. Ek gaan nie in my verlede vasklou nie. Ek gaan nie worry wat in my verlede gebeur het nie, maar wel werk in my toekoms. Iets wat vir my iets gaan beteken. Die ou ene van die dag is jy wil vir jou gesin wat jy nou het 'n beter lewe gee en vir hulle wys dat geld nie alles is nie. Geld is eintlik niks nie. Dis iets in jou rekening, jy spandeer dit, jy gaan op vakansie, jy eet uit en is klaar. Maar 'n gesin is die enigste persoon, die enigste ding, die enigste waardevolle ding in mense lewe wat 'n sukses vir jou kan wees en waar jy lief kan wees vir hulle en hulle vir jou sonder enige judgement. Hulle is die rede hoekom jy iets wil bereik. My boodskap is op die einde van die dag is: hou op in die verlede vaskyk, probeer in die toekoms sien wat jy wil doen. Maak vir jou kind en jou vrou, kinders en jou vrou 'n beter toekoms. Laat hulle kan sien wat jy is en wie jy is. Wat mense sê, wat mense dink, beteken eintlik niks nie. Op die einde van die dag, wat jy voel en hoe jy daaroor voel, is die belangrikste. Ek hoop julle verstaan, ek hoop dit het dalk iemand gehelp. Dankie.